Die rede vir die groen blaredrag aan bome is die dominante klorofilpigment. Tydens die korter en kouer dae neem klorofilproduksie af en begin die nie-dominante pigmente uitstaan. Ons sien dit in die blaarbaadjie van veral bladwisselende bome, getooi in hulle herfstkleure van geel, oranje en rooi. En dan val dit af. Want alle vlees is soos gras, en al die heerlikheid van die mens soos 'n blom van die gras. Die gras verdor en sy blom val af, maar die woord van die Here bly tot in ewigheid. En dit is die woord wat aan julle verkondig is. 1 Petrus 1 vers 24 en 25. Kom gee die Here vandag nog 'n geleentheid om 'n geestelike bladwisseling in jou te bewerk. Geseënde Sabbat.